Voel u vandag dat u moedeloos is, dat u besig is om te verdrink in skuld? Voel u dat u besig is om u kinders in die steek te laat? Dat u besig is om u familie in die steek te laat, want u sukkel finansieel? Ek was ook daar gewees en ek het besluit ek gaan in hierdie nuwe jaar gaan ek opstaan. Ek wil nie weer dieselfde jaar hê soos ek in 2025 was nie. Ek het besluit om op te staan en dis waarom ek op die Legacy Builders program afgekom het. En ek het vir my hierdie besigheid gekoop. Dit is 'n aanlyn besigheid. En ek het besluit, ek is nou moeg daarvan om vir my kinders nee te sê. Ek is moeg daarvan om te voel ek laat hulle in die steek. Ek is moeg daarvan om te wonder waar gaan ek die geld kry om my rekeninge te betaal? Hoe gaan ons maak om al ons uitgawes te dek aan die einde van die maand? Daarom het ek opgestaan. Ek wil u bemoedig vandag, daar is 'n kans, daar is 'n uitweg. Die Legacy Builders program is die uitweg as u voel u laat u familie in die steek. As u voel dat u nie kan uitkom met u salaris nie, daar is 'n uitweg. Ek wil u bemoedig. Maar ek wil ook vandag wil ek lewe spreek. Ek wil die seën van die Here oor u lewe spreek. Ek wil die seën van die Here wat ryk maak, spreek oor die huisgesin, oor u finansies, oor u besigheid as u 'n besigheid het. Mag die seën van die Here oor u rus. Mag die seën van die Here wat ryk maak altyd met u wees. Mag u 'n geseënde dag hê.